Julle allemaal baie welkom bij ons splinternieuwe kwartaalse lesstudies en ons kwartaalse studies se opskrif is vriendskappe vir God, die vreugde en betrokkenheid bij sy sending. En ons heel eerste lesie spring sommer weg met die opskrif waarom getuig. En hierdie is een baie belangrike lesie vir ons, hoekom ons moet getuig vir Jesus. En ek wil net ons geheeteks vir die week, wil ek net vir ons lees, en dit is uit 1 Timoteus 2 vers 3, en dit sê vir ons, so is dit goed en aanneemlik vir God ons verlosse, wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Nou, as ons kyk na die opskrifie van ons lesie, waarom getuig, dan kom dit sommer uit in die eerste vers wat ons gelees het in 1 Timoteus, dat mense gered word. En dit is wat belangrik is vir Christus, en dit is hoekom Christus ook na die aarde gekom het. En in ons eerste afdelingkie, of ons eerste paragraafie, is daar klaar 6 belangrike punte wat uitkom. En die eerste punt is, Godse liefde versit alle grense. En ons tweede belangrike punt is, sy genade is onmeetbaar. En die derde ene is, sy medelee het geen einde nie. En die vierde is, sy vergifnis is onuitputbaar. En die vijfde, krag, sy krag en mag is oneindig. En die laaste ene, hy het die grootste soenoffer ooit gebring. En dit is wat vir ons die maak om te getuig vir Jesus Christus. Om vir Jesus te getuig is om van Jesus te getuig. En dit is vir ons baie belangrik. En ek wil nou oorgaan en ek wil vir ons vra dat Kruik vir ons Sondagse lesie behandel. En die opskrifie vir Sondag is God gegewe verlossingsgeleenthede. Leraar Kruik, ons is oor na leraar toe vir Sondagse lesie. Ok, so God gegewe verlossingsgeleenthede, die lesie sê daar aan elkeen op aarde Here dageliks die geleentheid om hom te leer ken. En dit kan ons dat, definitief deur die natuur sien en definitief Jesus en die waarheid sien. Dit gaan verder en sê, deur die influisterende gees wek, hy oortuiging in die hart, en ek weet, ek vind dit dageliks, hoe die Heilige Gees praat altyd waarheid in my hart, en ek besef dat sy woord en sy gees lei my dageliks. En het sê verder, in die skoonheid en kompleksiteit van die natuur, en definitief, die Heere word geopenbaar in sy natuur. Ek verstaan ook dat dames wat swanger word en later een kind het, sien in die kind, mense wat nie eens Christene is nie, besef dat net God kon hierdie eindelijk gedoen het. So dat is al hierdie maniere wat God hierdie geleenthede vir mense skep, dat die Heilige Gees met hulle praat. Excuse, het sê bykie verder, alhoewel die Heere homself dier hierdie dinge openbaar, dier die invrystering van die gees, dier die voortreffelike van die natuur, en dier sy voorsieningheid, is die lewe en bediening van Christus nie die duidelikste openbaring, of is die duidelikste openbaring van sy liefde. So sy leefstyl wys definitief meer vir ons. Ek wil net gauw hierdie twee versies, ek lees die vraag in die middel van die dag, skies Sondag, en het sê, lees Lukas 19:10 en vergelyk dit Jakobus 5:19-20, waar leer ons uit sy evangelie oor die doel van Christus se eerste koms, en hoe maak een mens om deel van Christus se reddingspoging te wees, om saam met hom te werk. En net kortliks om die twee versies te lees,
Ek weet nie of enig iemand dit gaan screenshot nie, maar ek gaan dit net lees. En Lukas 19:10 sê, want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. So dit was die doel van Jesus gewees. Na Jakobus 5:19 en het sê, broers, as een onder julle van die waarheid afdwaal het en iemand hom bekeer, laat hy weet dat die een wat een sondaar van sy dwaal weg bekeer, een siel uit die dood sal red en een menigte sondes bedek. So, wat ek hier so sien met die vraag is, ons doel is om mense te red van die leens wat die wereld ons vertel en die waarheid aan hulle te gee, so dat hulle saligmaking. So ons plant basis saaitjies en die Heilige Gees doen die rest van sy werk. Net bietjie verder af op hierdie Sondag en het sê op die einde van die dag, die vraag op die einde van die dag, ons getuig nie om mense hul enigste kans op redding te gee nie, maar om hulle beste kans op redding te gee. Die vraag is net, wat precies is ons rol in Godse plan ter redding van die mensdom? Wat meer is, hoeveel mense het al die evangelie uit jou mond hoor kom? Nou die antwoord wat ek daar gekry het, ek weet nie van julle manne nie, dit hang af hoe ons met mense communikeer. Jy weet baie kere, dan preek ons vir hulle, en hulle luister nie vir ons nie, en dalk op die manier wat ons hulle benader het, en dan wil ons die stof van ons voete afvee, en ons wil nooit weer met hulle evangeleer nie, as dit is een genaar wat en wil ons die te af. So, om herhaaldelik in mense se gezicht te wees en waarheid aan hulle te probeer bring in die genadevolste manier. Ek weet nie of julle manne kommentaar het nie. Terug na jou, Lera Louis. Ja, dit is, is waar wat jy gesê het daar, Lera Krijg, en jy weet, die bediening van Jesus is vir ons die duidelijkste voorbeeld van sy liefde, hoe hy mense genader het. David, het jy enige kommentaar vir ons dan? Die vraag is net, wat precies is ons rol in Godse plan ter redding van die mensdom? En ek denk dat God, dat ons getuienisse is van wat God kan doen, ten spuite van ons tekortkominge en ons foute en ons sonde, dat ander mense hoop kan hê. Want as ek kyk na koning David en al sy mishaps, excuse vir die Engels, dan kan ek, dan dink ek, joh, dan is daar vir my ook 'n kans, as die Here hom kon red, hom kon vergewe, en hom tot bekering kon bring, dan is daar hoop vir my. Ek dink dis een van die rolle wat ons dan ook speel. Baie dankie David, sal jy ook vir ons dan sommer oorgaan na maandagse lesie toe en die opskrifie om Jesus te verbly. Neem vir ons daar die dagse lesie en dan gee vir ons een bietjie meer insig daarop. Dankie leraar Louis. Ja, maandag om Jesus te verbly. Nou, om Jesus te verbly is een vreemde concept, is een vreemde idee. Onthou julle toe Jesus met die vrou gesels het, die by die put, die Samaritaanse vrou. Sy disippels was nie daar gewees nie, hy het mos gegaan om kos te koop. En toe Jesus nou met die Samaritaanse vrou gekoop en hulle kom terug by Jesus, hulle sien die Jesus praat met die vrou, maar die vrou loop voordat hulle daar is en praat afstand van Jesus af. En hier kom hulle by Jesus en hulle, jy vind ietsie wat vreemd is in die Bybel. Want jy vind die hele tyd in die Bybel dat mense vra vir Jesus vir hulp. Jesus is die een wat moet help, Jesus word gevra vir genesing, vir kos en al die type dinge. Maar Jesus is die vreemds waar die disciples in Johannes 4
vers 31 sê, en intussen het sy disciples by hom aangedring gesê, Rabbi, eet. En hier is waar hulle opgeet oor sy welstand, waar die rest van die Nieuwe Testament vind jy hy wat bekommerd is oor die welstand van die mens, en hier so sy disciples bekommerd oor sy welstand. En dit is nogal een vreemde idee, dan praat ons lesie nou, as iemand, baie mense sê vir ons, en ons sê vir baie mense, hoe gaan dit met jou? En het is makkelijk om sy hart gaan, goed, ja, maar hoe gaan dit rarig met jou? En verbeel jy nou, jy vraag die vraag vir Jesus. Jesus, hoe gaan dit? Hoe gaan dit rarig met u? God, hoe gaan dit met u? En dan gee die lesie die volgende antwoord, wat God moontlik kan gee, wat sê, sleg, baie sleg, my hart pyn ten aanskouwe van 1000 vluchtelingskampe, kampe vol kinders wat koud kry, kinders wat honger het en kinders wat huil van pure verdriet. Die strate van die wêreld is mees digbevolkte in die mees digbevolkte stede het ek bewandel en oor die lot van die haweloses en behoeftiges geween. My hart is flenters oor mishandelende vroue, verskrikte kinders wat as seksslawe verkoop word, die vernietiging wat oorlog bring, die verwoesting van natuurramp, wat natuurrampe saai. Ek het aanskou, ook die pyn en angst van siektes, die wat afgetakel en doodgemaak is. En dan op die vraag, antwoord jy soos volg, en jy vraag maar Here, is daar dan iets wat jy hart bly maak, iets wat jy vreugdevol stem, iets wat jy laat jubel. En dit is nogal een snaakse gedachte wat jy voor een dag bring, en onthou die opskrif is om Jesus te verbly. Wat vir ons sê, om iemand te verbly, jy speel een rol daarin, om die persoon bly te maak. Maar vraag hulle vir ons, ons moet Lukas 15, vers 6, 7 en 9 lees. Lukas 15, vers 6, Lukas 15, vers 6 en 7, dit is nou, hierdie man wat sy skaap verloor het. In vers 6 en 7 sê, en as hy by die huis kom, roep hy sy vriende en bure by mekaar en sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het my skaap gekry wat verlore was. Dis Jesus wat nou gelykenis hierso vertel. En sê vir, ek sê vir julle, sê Jesus, dat daar net so blyskap sal wees in die hemel oor een sondaar wat hom bekeer, meer as 99 regverdiges wat die bekering nie nodig het nie. En dan vraag ons by die gedeelte lees van die verlore penning, waar die vrou so bly is, sy roep al haar bure, ek het hierdie penning verloor, hy was weg en het hom gekry, en dan eindig het waar daar gepraat word oor die verlore seun, en dat die pa so bly was oor hierdie seun, en die idee is, as een persoon hulle hart vir die Here gee, as een siel gered word, dit stem God tot vreugde, dan is daar gejubel, in die hemel. Ons lesie sê, met elke verlorene wat gevind word, vier die hemel fees. In een wereld vol van siektes en peste, en jylle weet, dit wat ons op die nuus sien, dit wat ons van weet, van al die booshede wat in die wereld aangaan, is niks, in vergelijking wat daar is nie. En God sien, ervaar, en voel elk ene van dit, wat nou op die aarde aangaan. En was die enigste wat vir God regtig vreugde bring, te midden van al die haat en die pyn, is wanneer een siel hulle hart vir die Here gee. En ons kan een rol daarin speel. Ons raai voorreg om die Here te help, om die Here daai genot en vreugde te laat ervaar, deur te getuig. Die vraag van die les is ons, waarom getuig? Wow, baie goeie rede hierso. Hulle sê Sefanja 3 vers 17, die Here jou God is by jou, hy held wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor jou met blydskap, hy swyg in sy liefde, hy juig oor jou met gejubel. Nou stel jou voor, as gevolg van jou getuienis, aanvaar iemand, een man, een vrou, een kind, die Here, as hulle persoonlijke verlosser en saligmaker, en Jesus verheug hom, daar is vreugde in sy hart daaroor. Wat is meer lonend, meer vervullend, as jy weet dat jou getuienis die Here sy hart bymaak, en dit in 'n wêreld vol hartseer en pyn. Dis dan my gedeelte vir maandag, leraar Louis. Heerlik maandagse lesie uitkom, jy weet dat die doel hoekom die Here aarde toe gekom het, was om te red wat verlore gegaan het, en ook dan om mense aan te stel, om sy evangelie te verkondig en van hom te verkondig.
So dit kom neer op Jesus' redding en dan die aanstelling van mense om te getuig. En dit is wat vir ons belangrijk is en dis waar ons hele lesie gaan hierdie week, is om te getuig. Wat partykeer kan moeilik wees, is wanneer ons Bybelstudies doen en mense doop of Bybelstudies doen, is die persoon heeltemal reg, hulle sê hulle is reg, of jy weet nie, jy wil vir iemand een leraar lede. En die leraar in Suid-Afrika, ek weet die man gesê, nou hierdie man, ek sal nou nie sy naam noem nie, hy het gerook. Okay? En die leraar het vir hom gesê, ek wil so graag hê dat jy vir ons die les moet neem. Toe sê, kijk, oh, leraar, ek wil nie, en hy wil nie eindelijk sê, hoekom nie, maar die leraar weet. En toe het die man, en ek sê nie, ek stel hier is een president, nee, ek sê net wat gebeur het, en later het die man so skuldig gevoel, omdat hy rook, het hy begin ophou met rook, en het een van die grootste een van die grootste kolporteurs in Suid-Afrika gewees, okay? En is ouderling vandag in die kerk, so in ons hart, oh, ek weet nie, het ek reg gekry hier, het ek nie reg gekry nie, ons moet aanhou om saad te plant, en weet, dat daar is blydskap in die hemel, en aanhou in geloof, dat iets, dat die Here se werk gaan voltooi word. Dit is een fantastische voorbeeld, daai leraar kry, en dit is wat Jesus ook gedoen het, jy weet, Jesus het omgegaan met die tollenaars, en hulle nie veroordeel nie, en kyk wat sy lieflike invloed het hy op Saggeus se lewe gehad, en het wys ons net, dat ons as mens veroordeel mense, en hou hulle een kant, hulle nie veroordeel het nie, so, dit is een baie wonderlike voorbeeld daar vir ons, Leraar Kruik, baie dankie. Nou, as ons oorgaan na ons lesie vir dinsdag, die opskrifie is, gee en groei in Christus. Nou, toe ek hierdie lesie so deurgelees het hierdie dag, het daar by my een prentjie in my kop gekom van een ketting. En die ketting skakel, die eerste ketting skakelkie begin by God. En om die evangelie te om vir ons te sterf en dan die verlossingsplan uit te leef vir ons. En van God het dit deurgekom na Jesus toe en van Jesus af het dit deurgegaan na sy disippels toe en van sy disippels af het dit deurgegaan na die wêreld toe en van die wêreld na ons, wat na ons is, gaan dit nou deur na andere toe en dan kom die kettingskakeltjie weer by mekaar by God, dat het weer terugkom, dat die mense weer terugkom na God toe. Nou hierdie dinsdagse lesie beeld uit dat as ons nie gaan getuig van Christus nie, gaan ons word soos die dooie see, waar niks vir ons hoe gaan aanhakel weer dat ons hierdie kettings om en die kettingsplan dit nie verander sê, dat ons geliefd so volblijn dit nie. Ketang moet te vertel van Jesus en dan hulle so en hy het vir ons nou lees hier so in Johannes 7 vers 37 en 38 dan sê dit vir ons
En op die laatste dag, die groot dag van die feest, het Jezus gestaan en geroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my kom, toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van levende water sal uit sy binneste vloe. En geliefdes, dit is hoe dit met ons is. Ek weet nie of julle dit al agtergekom het nie. Wanneer ons van Christus geleer het, dan borrel dit soos stromende water uit ons uit, soos ons nie kan ophou om vir mense te vertel van Jesus Christus en sy verlossing nie. En jy weet, hier baie belangrike sinnetjie in Dinsdagse lesie was vir my gewees ook, diegene wat oorwinning oor sonde begeer, moet uit 'n lewe van afsondering gebring word. Al wat egter hierdie ommeswaai kan meebring, is om daadwerklik by sieleredding betrokke te raak. En jy weet, as jy eers betrokke raak om die evangelie aan mense te verkondig, Bybelstudies te doen en mense van Jesus te vertel, dit hou nie op nie, jy kan nie ophou nie, dit is soos 'n vuur wat petrol opkry, jy hou net aan met brand. En hier het ek aan gedink, jy weet, as 'n mens klein groepies kan vorm, waar jy as individu klein mense by mekaar kan bring, van ander, van gelowe orals, en jy kan saam sit en oor die Here gesels. Jy weet, daai klein groepstudietjie wat saam kan kom, en ons is besig om daarvan te leer, of dit kan regtig waar 'n mens se lewe verander. En deur te getuig van Jesus Christus en wat hy in ons lewens vir ons gedoen het, versterk dan ook die geloof van ander mense ook. En ek dink is baie belangrik vir ons, dat ons getuig, om te getuig van Christus, veroorsaak definitief groei in ons eie geestelike lewe ook. As ons nou kyk na Woensdagse lesie, is daar enige iets, of voordat ek oorgaan, is daar enige iets wat iemand leraar kry, of David vir ons wil sê, nog op Dinsdag? Ek is all right. Ja, ons sal nou vir leraar kry die geleentheid gee om Woensdagse lesie vir ons te neem. Leraar? So, Woensdag sê getrou aan Christus se opdrag, en dit begin daarom te sê loyaliteit aan Christus vereis 'n verbintenis tot die uitleef van sy wil. OK? En tot 'n verbintenis, ons is saam, to a commitment, we are saying in English. OK? Dit vereis gehoorsaamheid aan sy voorskrifte en opdragte. So ons het nodig om gehoorsaam te wees, al voel ons nie om die ding te doen nie, om vooruit te stref en te gaan en pad te gee of wat ek al. En op die oomblik is so goeie tyd, dit wil voorgee dat mense is redelik meer oop vir die evangelie. Ek het met twee mense, ek het gauw in Pick n Pay gepop nou Vrydag, net kortliks, en ek het met twee mense binnen 5 minute gepraat. Die een wil DVD's, ek sien hom gereeld, en die ander vrou, ek het al WhatsApp contact gekry, sy is 'n polisvrou, by, ek vergeet, in Ventersburg, en ons kan vir die mense bid, en sien wat daarvan kom, you know? So, en sê bietjie verder, uiteindelik is die ware gelowige se lewe, in pas met die meeste se lewe, 'n lewe gewy aan sielredding, om in pas met hom te wees, beteken dus dat ons voorkeur gee aan alles wat by Jesus voorgang. So, ons prioriteit is by Jesus en om sy werk te doen. Ja, ons is besig, ons is allemaal mal besig, maar as jy in 'n ry staan, jou social distancing, het jy mis nog altyd die geleentheid om met die een voor of agter jou te praat, te sê, ja, hierdie COVID, begin die gesprek so, en ons spring in, en daar gaat ons, jy weet? Excuse, die eerste vraag vir die dag is, lees
1 Timoteus 2 vers 3 en 4, as ook 2 Petrus 3 vers 9, wat sê hierdie geskrif gedeeltes vir ons oor die hart van God, en wat geniet voorkeur in sy leven. So, die eerste tekstvers gaan oor of die Here is genadevol, en gee ons tyd om by die waarheid te kom. Sy prioriteit is mense en nie tydlyn nie. Okay, so ek het nou nie die verse gelees nie, maar vir my voel het God, vir God, mense is sy prioriteit, nie tydlyn nie. Ek wil my verbeel dat as daar een persoon oor is wat die Here moet red, hy gaan nie sê, sorry pel, die genade deur het gesluit. Die Here sal die tyd uitrek tot allemaal op die aarde of rein wil wees of onrein wil wees, soos in Openbaring sê. En die Here sal enig iets rek. Hy is genadevol en hy wil hê, hy wil allemaal red en hy sal 'n tydlyn rek om mense te red. Dan sê dit net heel onder op na die eerste vraag, aan elke gelovige gaan gee Christus die opdrag dat ons by die reddingspoging moet aansluit deur getuies van sy liefde, genade en waarheid te wees. Hierdie opdrag is deelname, opdrag tot deelname is 'n uitvloeisel van die begeerte dat die ganse mensdom gered moet word. En ons moet die liefde van Jesus wys aan ander mense en die genade wys aan ander mense. Die vraag in die middel is, lees Handelinge 13:47 en vergelyk dit met Jesaja 49:6, op wie was hierdie skrifgedeelte aanvaarlik van toepassing, van toepassing, hoe gebruik die apostel dit hier in Handelinge? So, die eerste vers, right, hier is waar ek die vers in hier geskryf het, die eerste vers, Handelinge 14:47, ons is gemaak om die lig van nasies te wees, en in Engels is die woord Gentiles, okay, or the ethnos, alright, so, ons moet vir elke, we must preach to all ethnicities in the world. Dan Jesaja 49 vers 6, ek gee jou as 'n lig vir die nasies, en die woord daar is die goyim, wat ook soos die ethnos is, of al die mense daar buiten, wat nie, wat hulle eie ethnicity het, maar nie Christus se karakter het nie. So, nou die les sê hierson, en hoe het Paulus dit gebruik, okay, hier in Handelinge, somtijds het oud-testamentiese profesie meer as een toepassing, okay, dit is nie altyd so nie, die mense hier in die 80 sê die apotelismatic principle gemaak en gesê, profesie kan herhaaldelik, dit is net partij profesie wat so is. En die les sê verder, hier neem die apostel byvoorbeeld op profesie, wat eindelijk op Israel van ouds betrekking gehad het, en in 'n profetiese sin op die Messias, en pas dit op 'n Nuwe Testamentiese kerk toe. So, in die geval, kan het in beide gevalle wees, en baie kere weet, ding is 'n type wat van Jesus is, soos Moses is 'n type van Jesus, en David in die Bybel was ook 'n type van Jesus, so daar is meer as een toepassing in baie kere. Die vraag op die einde van die dag is, die kerk en ook die plaaslike gemeente kan so self behelp raak, dat sy haar bestaansrede en doel uit die oog begin verloor. Tot watter ander gevare lei dit? My antwoord wat ek hier in jou geskryf het is, as die kerk nie evangelisasie doen nie, en dan begin hulle op hulle self te concentreer. En wanneer hulle nie evangelisasie doen nie, dan we wanna
check, cross the T's and dot the I's. Ons wil sien hoeveel engele kan op een koppiespel dans, maar ons kan nie net doodgewone evangelie met mense praat nie. Ons wil stry oor dit of dat in die Bybel en dan beklei ons. Jy weet, ek onthou een bekleierij, mense het beklei een keer oor of Johannes die Doper, waar is hy gedoop? En toe wil mense sê, hy is in sy maase skoot gedoop. Ok, Carols, let's talk real. Kom ons praat met mense, nie stry oor, so ons moet focus sê vir siele. Ok, en as ons nie evangelisatie dan doen nie, dan het ons nie focus op siele nie, dan focus ons op, daai tannie het dit in die kerk gesê, en ek gaan nou reg help vir die volgende Sabbat. Alright. So in daai gevalle, jy weet, 'n kerk haal nog asem, maar en hulle betaal nog hulle water en ligte, maar is hulle eintlik al dood. Laat ons die kerk wees, laat ons uitgaan en laat ons uitreik. Hierdie COVID-19 maak het meer waar jy sien hierdie mense wil en daai mense wil nie. Mense, kom ons maak die werk klaar. Ek weet, ek wil huis toe gaan. Ek weet nie of iemand anders iets te sê het nie. Dankie, leraar Kruik, vir woensdagse gedeelte wat leraar vir ons gedoen het. En dit is baie belangrik wat leraar aan die einde ook gesê het, dat 'n kerk sonder evangelisasie is dood. En dit is baie belangrik. En jy weet, dit is wat gebeur het in die oudtyd. Jy weet, Israel van ouds was veronderstel om die evangelie te verkondig aan die wêreld, maar hulle het dit vir hulle self gehou en op die ou einde het die fariseërs so wetties geword, soos leraar ook gesê het. Hulle het so wetties geword dat die Jode het so wetties geword dat hulle meer gekonsentreer het op die wette as om die Messias te erken toe hy gekom het. En dit is baie belangrik vir ons om nie vir onsself te hou nie, maar om te deel met andere. Want die Here het daai werk dan oorgegee aan die disippels en dit het oorgegaan tot die heidene wat verder die evangelie ook verkondig het. So ons moet deel, anders gaan die werk van ons ook weggeneem word. En met dit wil ek net oorgaan na David toe wat vir ons donderdagse lesie sal neem. Baie dankie, David. Dankie, leraar Louis. Die vraag van hierdie weekse les is waarom getuig? En donderdagse opskrif is, ek dink, een van die, as het nie die hoofrede is nie. Want het sê liefde as drijfveer. Dit moet toch wees die rede hoekom ons getuig. Dit moet gaan oor liefde. Om hierdie liefde wat God vir ons het en die liefde wat in ons aangewakker is, te deel met ander mense, dat hulle ook die liefde ervaar. En dan ook, wanneer ons met ander mense deel, ervaar ons ook self al hoe meer daardie liefde van God. En wat 'n groot eer, wie van ons was nog nie verlief gewees nie, dit is een van die grootste geskenke wat God vir ons kan gee. En om te ervaar Godse liefde vir ons, en ons in 'n harts reaksie ons liefde terug vir die Here, om dit met ander te kan deel, hierdie prachtige geskenk, met ander ook te kan deel, om dit ook te kan ervaar. En natuurlik veroorsaak dit innerlike groei in ons, wanneer ons hierdie liefde van God, as gevolg van liefde, gemotiveerd deur liefde, dit met ander deel, dan groei ons ook natuurlik innerlik, groei ons ook geestelik. Deur vir Christus te getuig, toon 'n mens jou gehoorsaamheid aan sy opdragte en voorskrifte, wat ons alreeds gesê het. In vandag se les het ons gekyk dat dit een van die groot beweegredes is, maar ek dink die grootste van almal moet seker maar liefde wees. As ons gaan kyk en hulle vraag, lees 2 Korintiërs 5 vers 14 en 15, en verse 18 tot 20. Kom ons kyk gou vinnig daarna. 2 Korintiërs 5 vers 14 en 15 sê soos volg: want die liefde van Christus dring ons, omdat ons van oordeel is dat een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het, en hy het vir almal gesterwe,
zodat die wat leven niet meer voor onszelf moet leven, nie, maar voor hom wat voor hulle gesterf het en opgewek is. En dan vers 18, 19, 20 sê, en dit alles is uit God wat ons met homself versoen het door Jesus Christus en ons die bediening van die versoening gegeet, namelijk dat God in Christus die wereld met homself versoen het door hulle misdade niet toe te rekenen en die woord van die versoening aan ons toe te vertrouwen. Ons tree dan op als gesante om Christus wil, alsof God door ons vermaan. Ons bid julle om Christus wil, laat julle met God versoen. En hy vers 14, want die liefde van Christus dring ons. Nou die lesie praat iets van het beteken ook dwing ons. Maar ek dink dit is meer in die sin van dring ons, motiveer ons. Dit wat Jesus vir ons gedoen het, die liefde van God. Inteendeel, of sal ek sê, specifiek in my geval, is het als gevolg van die liefde van die Heere vir my, wat my motivering is, om dit wat die Heere vir my gedoen het, met ander te deel. En dan sê dit, die so liefde was Paulus een groot beweegrede gewees. Liefde is die drijfveer wat een mens tot dinge in staat stel, wat hy daar sonder nie sou kon vermag nie. Nou, die ou mens het altijd gesê, die kinders het nie kos nodig nie, hulle lewe op liefde en op water. As die geliefdes in mekaar se arms is, en swinkies en vleisterkies in die oor, hulle is nie gewaar oor kos nie. Solank hulle het mekaar het, miskien een glasje water, dan is hulle fijn. Hoeveel te meer, wanneer een mens die liefde van God ervaar, en dit een mens die drijfsfeer is. Want het is door liefde vir God, wat ons besef, dat ons kan nie sonder hom nie. Dat ons besef, dat ons wil nie sonder hom nie. Die liefde van Christus dring ons, sê die Bijbel. Daar so is een aanhaling in uit de Adventist Home, bladzij 425, waar die volgende sê, liefde moet in een mens se binneste leef. Een ware Christense beweegrede spruit uit sy of haar diepe en oprechte liefde vir die meester. Dit skiet wortel in je hart en bring een onbaatsigtige medelye vir jou medemens voor. En dit is so waar. En natuurlijk, waar sien die mens die liefde van God? Jy sien dit wanneer jy sien in die Geestes oog, hoe die Seun van God, die Skepper self, aan die kruis hang. Hy wat alles opgegee het vir een sondaar soos ek. Hoe kan ek anderster as om nie lief te hê nie? Hoe kan ek anderster as om te sê, Here, U het alles vir my gegee. Ek gee my alles vir U. En onder aan donderdag is die vraag, die enigste God wat die ganse skepping, die hemelruim, die ganse kosmos, die sterre en sterrestelsels en ander werelde as ook die engelskare voortgebring het, het ook ter wille van die mens aan die kruis gesterf. Behoort hierdie verbasingswekkende waarheid dan nie een liefde vir God as ook een begeerte om ander daarvan te vertel by ons aan te wakker nie? Dit kan nie anderster nie. Soos wat al reeds genoem is, dit is iets wat uit jou uitborrel. Omdat jy die liefde van God ervaar het, wil jy dit so graag deel met ander. Jy kan dit nie net vir jouself hou nie. So hier sal ek sê, is die hoofrede. Waarom getuig? Uit liefde vir God, vir Christus, wat hy vir my gedoen het, vir my en vir my broers en my sister en die ganse mensdom opgeoffer het. Ek wil getuig daarvan. Ek wil hê mense moet dit weet. Want ek is lief vir hom en hy is my alles. Amen. Dis dan my bydra vir donderdag. Iets wat enig iemand wil kommentaar lewer daar? Nie vir my nie. Amen. Ek, daai liefde, David, is absoluut fantasties. As een mens net kyk, dat voor die grondlegging van die wereld, het Jesus klaar die verlossingsplan vir ons beraam. En nog steeds het hy een keuse gehad of hy hierdie wereld kon geskep het of nie, want hy het geweet hierdie wereld gaan val. Maar het hy nog steeds uit sy groot liefde, nadat hy weet dat, en Jesus het self geweet dat hy nog gaan sterf op hierdie aarde, jy weet, en uit sy liefde so groot was, dat hy nog steeds die aarde geskep het, ten spuite van die feit daarvan. En dit is een liefde wat ons, dis onpeilbaar, dit is te diep vir ons om ooit op hierdie aarde te verstaan, en dit is ook om ons kroon een dag
voor die voeten van Jezus gaan neerlee, die dag wat ons in die hemel is en in sy teenwoordigheid is. Dit is te wonderlik vir woorde. Baie, baie dankie David. As ons oorgaan nou na vrijdagse se lesie toe. In vrijdagse lesie het ek bietjie verder gelees en ek het daai stukkie in hoofstuk in Acts of the Apostles gelees van Ellen G. White. En terwijl ek dit lees, het daar een tekstvers uitgekom wat sy genoem het in Jesaja 49 vers 15 en 16. En ek wil net dit vir julle lees en dit sê, kan een vrou haar suigeling vergeet dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie, of skoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Kyk, ek het jou in die handpalms gegraveer, jou mure is gedurig voor my. Ons is in die handpalms van Jesus gegraveer. En toe ek hierdie vers lees, kan een vrou haar suigeling vergeet, het het my nou net laat dink aan die vrou wat haar babietjie gaan aflaai het voor die hospitaal in die Kaap, wat 2 weke oud was in een checkersak hierdie week, wat verby was. En geliefdes, daar kan ons sien dat een vrou en een ma kan nog haar suigeling vergeet. Maar hier sien ons in die woord van God, dat ons is in die hande van Jesus gegraveer, en dit is wat vir ons moet sin maak, dit is wat vir ons moet besef hoe lief God ons het, dat al kan een moeder haar kind los, God sal ons as kinders nooit los nie. En as ons dit onthou geliefdes, dink ek sal ons liefde vir Jesus net elke dag groter en groter word. Ek moedig julle aan om daar die stikkies vir verdere studie te lees by vrijdag. Dit is nogal baie interessant gewees, en een sinnetjie wat ook geskryf is hierso, wat ek net vir julle wil lees hierso aan die einde, wat 2 sinnetjies eindelijk wat sê, everyone in whose heart Christ abides, everyone who will show forth his love to the world, is a worker together with God for the blessing of humanity. En dan eindig sy af in die hoofstuk met hierdie woorde wat sê, the salvation of God must be made known in the cities of the wilderness, and the disciples were called to do the work that the Jewish leaders had failed to do. Ons het 'n werk wat ons het om te doen, geliefdes, en as ons hierdie werk nie gaan doen nie, gaan die Here dit vir iemand anders gee om te doen. Maar die werk van die Here sal klaar gemaak word voor sy koms, en almal sal weet van God se verlossing. Ek hoop julle het hierdie lesie van hierdie week saam met ons baie geniet. Is daar iets wat leraar Craig en David vir ons wil sê ter afsluiting? Ek wil graag daar sê dat die Jode het die nasies, die heidene of die Gentiles klippe genoem. Ok, en wanneer die Bybel sê, die klippe sal die werk klaar maak, die klippe. Ok, as ons as God sy uitgekieste volk nie die werk gaan klaar maak nie, sal alle mense dit klaar maak. Dis al wat ek wil sê. My maat alles maar hy liedjie gesing, lees jou Bybel, bid elke dag. Maar as jy doen het vandag nog, as hy die geleentheid kry, maar sy sê altyd vir my, daar is 3 dinge, lees jou Bybel, bid elke dag, en getuig. Daai 3 dinge, is uiters belangrik vir 'n Christen, en om te getuig van Christus is 'n eer, om 'n deelgenoot te wees in hierdie groot kosmiese konflik, aan die kant van God is 'n groot eer, en een groot voorreg. Daar is iewers 'n psalm, en ons gaan seker iewers daar in die les van hierdie kwartaal sien, waar het sê, lieflik is die voete van hom, wat die blye nie spring. Het is 'n groot eer, om deel te wees, nie altyd maklik nie, maar 'n groot eer, om deel te wees daarvan. En ek nooi u kykers, word deel, van hierdie groot eer, om draers van die lig vir God, en die liefde van Christus te wees. Baie dankie David, en ter afsluiting, ons het, sal ons net vraag vir
Heer, daar kry ek om vir ons af te sluit met gebed. Kom het sluit af, onze Vader Heere, baie daar is het moeilik om lief te wees vir ander mense, maar Heere, wat U vir ons op die kruis gedoen het, en te verstaan wie U is, help ons om liefde meer te verstaan, en met mense te praat, zodat ons U werk kan klaarmaak. Heere, help ons om liefdevol te wees, help ons om te getuig vir U, zodat ons kan huis toe gaan, in Jesus' naam. Amen.